mamas en papas. Ek gaan vir julle vertel oor my skool Curro Uitzicht. Ek hou van al die juffrouens en dat hulle omdat hulle vriendelik is. En my juffrou Lisha help my met die werkies. En ons mag ook buite speel. En meneer Mens is ons skoolhoof. Hy is baie vriendelik met ons. En ons doen ook 'n baie cool werkie, robotics en baie ander cool goeders. Kom vriende en kom geniet Curro Uitzicht. Bye.